Goeiemôre my liewe familie. Ek wil graag hierdie geleentheid gebruik om vir ons te lees vandag uit Job, uit ehm um, sommer die begin van Job, Job 2 uit, 'n kort gedeelte, Job 2 vanaf vers 19. Toe sê sy vrou vir hom: "Volhard jy nog in jou vroomheid? Seën God en sterf." Maar hy antwoord haar: "Soos 'n dwaas praat praat jy. Die goeies sal ons van God aanneem en nie ook die slegte aanneem nie." By net alles het Job nie gesondig met sy lippe nie. Dalk het jy ook al die ontdekking gemaak hoe moeilikheid jou kom opsoek. Party mos selfs om binne in jou huis. Kyk, ek beskou nie baie van ons as moeilikheidsmakers en mense wat daar spesifiek daarvoor gaan loop en daarvoor gaan vra nie. Meeste van ons wil eintlik maar net aangaan met ons lewe. Ons wil eintlik in rustigheid en vrede, baie maal net op ons eie aangaan. En dan sonder dit daarvoor gevra het, het baie van die mense uit hulle pad uit gegaan om vir jou lewe moeilik te maak. Ander keer op 'n merkwaardige manier gaan soek moilikheid jy op terwyl jy dood besig is om heeltemal jou eie ding te doen op jou eie. Het jy dit nie ook al so er, ervaar nie? Jy's besig met jou eie ding. Blaai niemand nie. Niks buite die normale wat jy doen nie. En dan hoor jy daai klop teen die voordeur moelikheid staan met sy tas in sy hand en hy het by jou kom kuier. Partymaal staan hy met 'n groot tas in sy hand en hy gaan 'n rukkie by jou bly. Die punt is, ons almal ken dit. As jy dalk van die vandag van die is waar moelikheid kom kuier het, gee Job se verhaal vir ons geweldig baie hoop. Want ons sien dat Job 'n regverdige man was en wat God gedien het met sy hele hart. Maar hy het moelikheid en lyding gehad in elke fasette van sy lewe. Sy eiendom is gesteel en dood. Sy kinders is almal dood en selfs later is sy gesondheid ook weg. Jy op het nie verstaan hoekom hy hierdie moeilikheid gehad het en hierdie lyding gehad het nie. Sy vriende en sy vrou het dit selfs nie verstaan hoekom hy hierdie geweldige lyding moes gehad het nie. En ek dink net soos baie van Job en sy vriende en sy vrou waarmee hy geleer geworstel het, kan baie van ons ook mee worstel met dieselfde vraag. Hoekom het ons sulke moeilikheid gekry? Wat het ons verkeerd gedoen om dit te verdien? Eerlikwaar, so baie van ons graag ook wil weet, hoekom? Hoekom laat God laat God toe dat sy kinders swaar kry en moet ly en soveel moeilikheid kry? Job se vrou probeer een moontlike antwoord gee in die gedeelte wat ons gelees het. Sy antwoord en sy sê dat wanneer jy moeilikheid belewe en lyding het, dat jy daarom die reg het om moed op te gee. Onthou net vir 'n oomblik dat sy nou nie al haar kinders verloor het nie. Meer nog is dit kry sy ongelooflik seer as sy as sy in haar hart sien hoe Job haar geliefde man moet swaar kry. Sy kan glad nie verstaan hoe kom Job soveel lyding en moeilikheid moet verdra nie. Sy was tog lief vir haar man en dit maak haar seer as sy sien in watter geweldige pynaar man is. Toe sê sy vir Job, toe sy hom sien met sy seer en sy pyn en baie besig is met 'n stuk in 'n potskerf om hom te krap. Toe sê sy vir Job Goei op. Vloek vir God en gaan eeder dood. Haar antwoord was in intense lyding selfmoord. Nou wanneer swaar moeilikhede ons tref en aanhou, dan kan ons by daai punt kom waar ons die gedagte het om dalk moet op te gee. Want wanneer jy in jou donkerste tye is, dan voel 'n mens baie maal asof die lewe net nie meer die moeite werd is om aan te hou nie. En Job se vrou sê vir hom Laat dit net eindig. Vloek vir God, ek gaan eerder dood. Maar Job sê vir haar in vers 10 dat daar geen manier is nie. Hy mag en hy kan nie moed opgee nie. Job het verstaan dat sy lewe in God se hande is. Dis in God se hande en nie in sy hande en sy eie lewe om daarmee te maak soos hy wil nie. Dit was nie sy keuse om dit te vat nie. Dit maak nie saak hoe sleg dinge vir ons raak nie my liewe familie. Hoe seer jy op die oomblik het nie. Ons kan er onder onder geen omstandighede moet opgee nie. Onthou, God het 'n plan met jou lewe. En God gaan sy plan en sy doel met jou lewe bereik. Selfs met jou moeilikheid en jou lyding is deel van die plan. Onthou wat Jesaja sê oor Jesus se lyding. Jesus se lyding was deel van God se perfekte plan. Die plan sou nie 'n sukses weer sonder Jesus se lyding en selfs onder sy dood nie. Alles was deel van die plan en deur hierdie lyding van Jesus en sy dood en sy opstanding kom daar vreugde en blydskap vir soveel mense. Sy lyding was deel van die groot plan. Jou lyding en moeilikheid is ook deel van God se plan vir jou in jou lewe. Hy gaan sy doel met jou bereik die hierdie leiding en die moelikheid selfs in jou lewe te gebruik daarom kan jy nie moed opgee nie jy mag nie moed opgee nie jy moet aanhou vir die Here Jesus Christus kom ons bid saam dierbare Here en jou ons vader dankie Here dat ons hier vandag bymekaar kan kom en jy wat U vir ons leer alhoewel ons nie altyd die antwoorde het op ons leiding en ons moelikheid nie weet ons gelukkig dat U 'n volle beheer is dat daar 'n plan en 'n doel daarmee is en dat u ook selfs alles alles in ons lewe gebruik tot die vorming, tot die beswil van ons. U weet wat ons nodig het. U gee nooit vir ons wat ons wil hê nie, maar altyd altyd wat ons nodig het. Daarom vir elkeen van ons wat in die moeilikheid vasgevang is, mag u vir ons help en daarmee bystaan dat ons herontdek en sien met daarmee ook het jy 'n plan en 'n doel. Dankie Here dat ons hierdie mag bid. Ons bid dit alles in die almagtige en heilige en kragtige naam. Amen.